Waldie en Hannie se slak avontuur. Waldie en Hannie is tweelingboeties. Hulle speel elke dag in die tuin. Op 'n dag hardloop Waldie met sy bal. Hy kyk om, maar waar is Hannie? "Hannie, Hannie, waar is jy?" roep hy. Toe hoor hy 'n fluister. "Sssst, hier, onder die bos." Waldie kruip vinnig nader. Daar lê Hannie plat op sy maag. Hy hou 'n groot vergrootglas vas. "Kom kyk," sê Hannie. Waldie buig en kyk saam. En wat sien hulle? Baie slakkies. Nie net gewone slakkies nie, slakkies wat partytjie hou. Hulle lag so lekker en kan nie glo wat hulle sien nie. Een slak dra 'n blom as 'n hoed. 'n Ander slak hou 'n blaar soos 'n ballon vas. En toe praat die slakkies. "Hallo boeties, welkom by ons partytjie." Waldie en Hannie kyk vir mekaar. Toe voel hulle iets snaaks. Hulle is besig om te krimp, al hoe kleiner, tot hulle so klein soos die slakkies is. "Wow!" roep Waldie. "Nou kan ons saam speel," sê Hannie. 'n Groot slak roep: "Klim op, dis tyd vir die groot slakresies." Waldie spring op 'n geel slak. Hannie kies 'n groen een. "Reg, gereed, hier gaan ons." Die slakke skuif, stadig, stadig. Maar vir die boeties is dit so vinnig. Hulle moet net vashou. Waldie se slak gaan om 'n klip. Hannie se slak gly oor 'n nat blaartjie. Hulle lag, hulle giggel. Hulle hou styf vas. "Hoera! Hoera!" roep al die slakkies. En die wenner is... Hulle is gelyk op. Toe skyn die son baie helder. En poef, Waldie en Hannie is weer groot. Hulle lê onder die bos. "Was dit regtig?" fluister Waldie. Hannie glimlag en een van die slakkies knip vir hulle oog en die ander ene wikkel sy lyfie. "As die wind weer reg waai, sal ons weer 'n slakpartytjie hou." En so begin nog baie avonture in hulle tuin.